op die, in die straat, ek het in die straat afgestapt en gesê, ek gaan die deur geklop, ek was nog baie klein, so ek was baie cute. Kan ek jou straatnommers oorverf, jy weet, daai tipe van ding. En so het ek dit gedoen saam met my boetie het die verf trollie gesleep. En ek het die sales gemaakt. straatnommers op die strate geverf. Ek het toe speelgoed begin verkoop buite die laerskool, want jy mag nie binne die skool verkoop het nie. So elke middag na skool was ek daar besig om speelgoedjies te verkoop. Ek het al ons buurmanne en mense, jy weet vriende van my ma se gras gaan sny. En ek het ook 'n deal met my ma gemaak van ek het al gevra hoeveel betaal sy die huis op. En toe sê sy nee, sy betaal was soveel, toe deel ek het hier die hoeveelheid kamers wat ons in die huis het. En toe sê ek van weet maar wat, ek sal die kamers skoonmaak, dan betaal maar my hele die bedrag. En julle sal verbaas wees hoeveel geld jy kan maak net deur gras te sny en kamers skoon te maak.